So daar's 10 levels op die NQF, op die framework. NQF level 1 is van graad 2 tot graad 9. NQF level 2 is graad 10, 3, 11, 4, 12. So as jy matriek het, dan is jy op 'n NQF level 4. 5 is your national certificate, 6 is your national diploma, 7 bachelor's degree, 8 honors degree, master's degree, en dan PhD, jou doctor's degree. So die hoogste vlak van education in Suid-Afrika is jou PhD. Kyk, jy kan nie hoor as dit kry nie. Jy kan net nog in 'n ander veld doktersgraad kry. So jy kan later met 6 doktersgrade kry, maar dit sal level 10 wees. En Suid-Afrika is baie beroemd vir hierdie model. As jy op SACWA se webwerf gaan kyk vir kwalifikasies, sal jy ook sien watter lande aanvaar dit. So dit articulate na New Zealand, baie Australië, baie van die mining related goedjies. New Zealand, Australië, Canada. So jy kan aansoek doen met 'n kwalifikasie in Suid-Afrika, daai kant toe. Alright. Nou die councils, as jy het al gehoor van Umalusi, dan hierso QCTO, dan hierso Council of Higher Education. So hulle is die governing bodies van die 3 vlakke. Okay, julle is met my. So die QCTO staan vir Quality Council of Trades and Occupation. Okay, so as jy ambagsman is, dan het jy occupational trade. Of as jy soos, ek het 'n nasionale sertifikaat in training, so dis occupational qualification. Alle kwalifikasies van volgende jaar June maand gaan onder die QCTO val. Daar gaan nie meer 'n kwalifikasie wees soos die nasionale sertifikaat wat ek nou gedoen het, hulle noem dit nou legacy qualification. So dit phase uit. Even jou ambagsmanne wat van volgende jaar af gekwalifieer, gaan 'n final exam skryf. Na hulle prakties gedoen het, gaan hulle 'n final exam skryf, soos 'n matriek exam. Dis hoe die verandering gaan kom. Want daar is 'n skills gap. Daar is 'n groot skills gap. So, na jou prakties gaan jy nog 'n final exam skryf as jy ambagsman wil word. Of enige kwalifikasie kan doen. Kyk. Dan kry jy jou CETA's. Julle weet wat 'n CETA is. CETA staan vir Sector Education Training Authority. So vir alle sektors in Suid-Afrika is daar 'n training authority. In mynbou is dit die MQA. Dan kry jy TETA, is vir transport. Transport Education Training Authority. Konstruksie, CETA, MICT is vir computers. Media Information Communication Technology. Okay. En dan is Energy and Water. En jy kry baie nog. Jy kry Agri vir boerdery. Jy kry mense MERSITA vir engineering. MERSITA staan vir Manufacturing, Engineering, Refabrication, SITA. Okay, so vir alle industries is daar 'n SITA. Jy kry ons het currently in Suid-Afrika het ons 21. So, die meisies wat hulle so mooi wil maak, yes, so hulle is 'n SITA, die klere wat ons dra, daar is 'n SITA vir dit. Elke industrie. PMC is accredited by die MQA, TETA, SITA, MICT, Energy and Water. Ons het Agri-SITA accreditasie gehad, maar as jy kom audit word en jy het nie getrain op 'n SITA nie, dan vat hulle dit weg. So ons het dit nie verloor nie, jy reapply net weer. Okay, so ons is nou op die oomblik nie Agri accredited nie, maar die res wel. Ons het gister, woensdag, het ons audit gedoen op, ons audit geondergaan onder MICT vir die QCTO. So al jou SITA's was individueel, maar allemaal val nou onder die
QCTO. So jy moet nou weer aansoek doen vir al jou trainings wat jy wil doen. Kyk, dan kry jy jou training providers, soos jou PMC, en daar is nog baie. Nou, maak seker guys, as jy training doen, om training te doen by 'n company wat accredited is. Maak baie seker, want as ek 'n voorbeeld van Tronox kan vat, hulle vat nie enige sertifikaat, die company moet accredited wees. En so ook baie ander myne. En veral as jy self betaal vir jou training. Want as ek, imagine gou, jy betaal nou vir PMC vir 'n kursus R40.000, net om te hoor môre, hulle is nie accredited nie. Wat nou? Dan moet jy weer R40.000 op betaal om by 'n accredited training provider dit te doen. So, maak altyd seker daarvan, guys. Ok, jy kry training providers wat training doen en hulle gee jou 'n certificate of attendance. Ok, en dis wat jy wil hê nie. Jy soek 'n certificate of competence. Ok, so jou sertifikate werk so. Jy kry 'n certificate of attendance. Dit sê maar net jy bygewoon. Jy was daar. Lade. Excuse? Lade, ek wil iets vraag, maar jy kan maar aangaan, maar ek... Ja, hou op net. Alright. So 'n certificate of attendance beteken jy was maar net daar. Okay, dit beteken dit het nie regtig value nie. Dan kry jy 'n certificate of competence. Dit beteken jy is getoets op iets. Okay. En dit is gewoonlik geldig 2 jaar. Afhangende van wat presies dit is. En dan kry jy 'n skills program. Ons sal oor 'n skills program dan praat. En dan kry jy kwalifikasie na dit. Ok. So jou training provider train according to die SETA. Volgens guidelines wat opgestel is deur die QCTO. Wat geïmplement word deur SAQA. So, daar's iemand of 'n groep mense wat genoem word die SGB. Dis die Standard Generating Body. Nou vir elke SETA is daar 'n SGB, Standard Generating Body. En dis maar ingenieurs. As ons nou vat 'n damptrak, maak 'n voorbeeld. Daar is 'n ingenieur byvoorbeeld. Dis 'n OEM, dis 'n operator. Dis die SETA homself. Dis 'n DMR inspekteur wat rondom 'n tafel sit wat 'n SGB vorm. Omdat hulle die ervaring en die kennis het van die spesifieke standaard wat moet geskryf word. En daar skryf hulle dan die standaard. Die standaard word dan na die National Standard Body toe gestuur. Hulle gaan deur dit kyk, is daar enige foute, is daar enige gaps. Dit sal nou soos universiteite wees, wat studies doen en vra training providers bel, ingenieurs bel, te vriend. En dan kyk hulle, is daar enige gaps. As daar geen gaps is nie, stuur hulle dit vir SAQA en dit word geïmplementeer. Kyk, 'n unit standard kry 'n nommer. Dit sal staan SAQA ID 1, 2, 3, 4, 5. En dit praat spesifiek na iets toe. Of dit nou 'n damptrak is, 'n front-end loader. Kyk, en as ons praat van 'n unit standard, vir elke unit is daar 'n standard. Of dit nou firefighting is, first aid, maar ek wil spesifiek nou praat, ek wil spesifiek nou praat oor machinery. So as jy 'n unit standard het vir 'n damptrak, dit maak nie saak of dit 'n Komatsu is, of dit 'n Bell is, of dit 'n Cat is nie. Die standaard bly dieselfde. Kyk, die trok word dieselfde gery. Daar is verskillende unit standards tussen rigid trucks en articulated dump trucks. Daar verskil die standaard. Maar 'n IDT bly 'n IDT. Waar die verskil inkom is by die OEM. Kyk, dis waar die verskil inkom. Maar die standaard is dieselfde. Ok, nou in elke unit standard kry jy spesifieke goedjies.
specific outcomes. Okay, en dan assessment criteria. Okay, so sê maar nou is 'n dump truck. Die specific outcomes sal wees. Wat is die eerste ding wat jy doen? Risk assessment, pre-start, start-up. Okay, en dis jou specific outcomes. As ons vat pre-start met 'n specific outcome is, dan is daar assessment criteria onder elke specific outcome. As ons pre-start vat, kyk jou tyres, kyk jou olies, dit. En dis die assessment criteria. En wanneer ons training doen, en ons gaan doen prakties, dan is dit waarom ons kyk. Ok, so ons besluit hier, ek hou nie van jou, ek trek vir jou nie. Ja? Dit gaan oor 'n standaard wat ons volg. Ok. Maar as jy, ons noem dit competent and not yet competent. Dis nou basically pass en as jy nou nie pass nie. Nou, mense is so geneig om, ons is baie bang om te dryf, nou? Niemand wil dryf nie. Maar die woord sê not yet competent. So as jy dit dryf nie, is maar net seker goed, moet jy nog in werk. Ok, so in OBE, hierdie hele proses is outcomes-based education, soos ons hier kan sê, outcomes-based education. En in outcomes-based education training, kry jy 3 things. En alles. Ok, nou hoe gaan ons besluit, jy is competent of jy is not yet competent? Hier middel van 3 goed. KSRA. Die K staan vir knowledge. So, hoe gaan ons jou knowledge toets? Vir middel van 'n toets te skryf. En hulle noem dit 'n formative. Kyk, dan jou skill gaan dan jou prakties wees wat jy doen. Of practical. Kyk, en dan jou, die RA staan vir reflexive ability. Reflexive ability is maar basically die way ons dink. Almal dink hier dieselfde nie. As jy nou 'n damptrak vat en jy verloor jou sturing, sommige van ons sal afspring. Ja? As jy 'n 4 vat op 'n masjien, sommige van ons sal afspring en hardloop. Anders sal die brandblus dit vat en plus. Kyk, so ons dink nie almal dieselfde nie. So die is waar daar 'n summative gedoen word. Summative kan deel uitmaak van jou skill en jou knowledge, maar dit behels baie emergency related dinge, soos brake failure, steering failure, operator incapacitation, daai tipe van goedjies. Wat om te doen in geval van dit. Nou based op dit, kan jy sê iemand is competent of not yet competent. Ok, maar hy moet letterlik alles slaag. En dis die diskresie van die assessor. Ek meen, jy gaan nou nie 'n ou ry, byvoorbeeld, as jy vergeet het om te noem, jou welfcap moet op die tyre wees. Maar as jy dan nou nie weet waar die bucket cylinder sit nie, ek meen, dan weet jy mos basically nie, dat is 'n geval. So, dit is die diskresie van die assessor om die job. Dis die diskresie van die assessor op die einde van die dag. Alright, so dis hoe jy iemand competent verklaar of not yet competent verklaar. Om terug te kom na 'n skills program toe. 'n skills program bestaan uit different unit standards. As ons byvoorbeeld vat 'n operator skills program, bestaan uit different unit standards. Die unit standards maak 'n skills program. As ons operator skills vat, jy kry 4 unit standards. Die eerste ene is wat hulle noem jou core unit standard. Nou jou core unit standard is jou specialization. Okay, so dit sal 'n trok wees, 'n front end loader wees, wat ook al die geval mag wees. En dan kry jy 2 fundamental unit standards, wat explain basic health and safety is, en demonstrate knowledge and ability to work in a surface mine.
Jou derde ene sal dan wees, hulle noem dit 'n elective, wat dan firefighting of first aid is. Gewoonlik gebruik ons vir firefighting, omdat dit gepaard gaan met masjinerie. So daai 4 unit standards maak 'n skills program. En 'n skills program is deel van 'n kwalifikasie. As jy vat die ene wat ons doen as the National Certificate in Rock Breaking. Kyk, nou 'n operator skills program, nie in die geval sal dit nie 'n front-end loader of 'n truck wees, dit gaan 'n boor wees. Om met boor en drilling en blasting saamgaan. So jy moet 'n operator skills program hê en dis hoe jy 'n kwalifikasie kan bekom. OK. SACWA se website vir wat ook al jy wil doen en deel die boodskap asseblief, guys. Veral ons het nie almal altyd die fondse om te gaan studeer nie. Nou, maar as jy weet ek wil 'n surveyor word, gaan kyk die kwalifikasie op SACWA se website. Daar is prerequisites wat jy moet hê om die kursus te kan doen. Kyk wat is die prerequisites. Kan ek aansoek doen om hierdie kwalifikasie te doen? Nee, ek kan nie. Wat kort ek? Ek kort dit. Dan doen jy dit. Maak seker dat dit in orde is. Nou doen jy aansoek vir dit. Hoe outcomes-based education werk? Jy kan dit met training providers doen met 'n credit is daarvoor. OK. Maak net seker dat obviously sal jy finances hê, maar gewoonlik word dit opgebreek. Dit is jy doen nie inslag als klaarheid. Dit word in unit standards opgebreek. OK. So jy doen dit unit standard, unit standard, unit standard. Ek het 2 jaar gevat om my kwalifikasie klaar te maak. Bietjie gespaar. Nou kan ek kursus doen. Doen dit. Spaar weer 'n bietjie, doen die volgende ene. Spaar weer 'n bietjie, doen die volgende ene. En dit help baie om te werk terwyl jy dit doen. OK. Want as jy nou vat, jy werk byvoorbeeld, jy wil 'n HR word. Nou van werk jy as 'n administrator by 'n maatskappy, jy staan die 3 jaar. Jy vat byvoorbeeld 3 jaar om die kwalifikasie klaar te maak, maar deur OBE. En in hy 3 jaar werk jy in die maatskappy. So na die 3 jaar ken jy die maatskappy uit die kop uit. Jy weet alles wat daar aangaan. So dink jy hulle gaan jou aanstel as jy jou kwalifikasie kry by die einde van die dag. Teenoor iemand wat aansoek doen vir buite af en geen ondervinding het wat in die maatskappy aangaan. Julle kry my punt. So dit is baie belangrik om dit te verstaan, want mense wat nou matriek is, wat doen hulle? Van hulle kan nie universiteit toe gaan nie. So hulle sit by die huis. OK. So ons moet baie daarna kyk. Dan ons doen baie werk vir Blue. So dis hoekom ek nou met hom praat. As jy altyd wonder hoekom sê die mense die training moet so lank wees, hulle wil seker net geld maak. Dis glad nie die geval nie. Die wet sê elke unit standard het krediete. Elke unit standard het krediete. So sê nou 1 krediet is gelyk aan 10 notional hours. Dis die wet. So as 'n unit standard byvoorbeeld 5 krediete het, dan beteken dit 50 notional hours. Dis normaal 10. Dis 50 notional hours wat spandeer moet word op die training. Alhoewel al die nou firefighting het 50. 5 krediete. Maar imagine hoe jy spandeer 50 ure op firefighting. Op firefighting doen hulle maar altyd iets wat hulle noem RPL. Want oral in alle myne doen jy firefighting. OK. Nou van die 50 ure, 30% is theorie en 70% is prakties. Kyk, so as jy novice doen, novice kursusse, dit sal altyd langer wees. OK, want daar is geen prior learning betrokke nie. OK, imagine gou, en ek sien dit ook doen hulle dit. Waar machine training doen jy in 'n week. Excuse me,
Okay. Ja, maar ik Alright. Imagine gou jy met 'n excavator aanleer in 'n week se tyd. En jy moet in 'n myn gaan werk. Jy het nog geen ondervinding van 'n masjien nie. Maak dit sin? En dis waar ons ongelukke in myne so groot is. Want die ouens kry nie genoegsame informasie of knowledge om die masjien te doen, of die skill nie. Want soos jy hier sien, 70% moet op prakties spandeer word. Kyk, dis waar die ou die controls leer. Dis waar die ou verskillende skofte werk op die masjien. Dagskof, namiddagskof, natskof. Hoekom? Sodat hy kan gewond raak. Die ou het nog nooit gewerk nie. Hy weet van 10 uur, 8 uur op slaap, sê weer opstaan. Dan is hy maar die dag by die huis, speel game, wat hy op doen. Hy ken nie van vir 12 ure wakker bly nie. So dis die goed wat hy geleer word in hierdie, want operation verskil van dag en nag. So dis hoekom daar soveel tyd op training gespend word op die einde van die dag. Alright. Dis nou mondvol gesê, as daar enige vrae wat julle daar wil vra, jy wil iets vra? neem nog